Goeiemôre gemeente. Dit is 'n groot voorreg vir my om vanoggend by julle die woord te deel. En ons is so dankbaar vir ons pastoorpare wat baie beter voel al. Ons is bewus van ander mense in die gemeente wat wel positief opgetoets is en ons gebede is met julle en ons vertrou die Here vir volle genesing in julle lewens. Ek wil graag net begin met 'n gebed en dan gaan ek graag die woord deel met julle. Kom ons bid saam. Vader, ek eer U vir hierdie wonderlike geleentheid om net weer saam te kan wees. Ja, Here, dis interessante tye, maar Here, dankie dat ons op hierdie tegnologiese vlakke kan by mekaar kan uitkom met die internet en met Facebook en dankie dat ons net mekaar so kan bemoedig ook, Here. En dankie vir U woord wat altyd standvastig is. U woord wat die waarheid is. Ander mense se opinies is maar net hulle opinies, Here, maar U woord gaan oor die waarheid. En dankie dat ons dit in ons midde het, U liefdesboek oor die lewe en U verhouding met ons, Here, en dankie dat ons kan leer wat U hart is, ook in die boek. Die wonderlike woord wat U vir ons gegee het. Here, en ek bid ook dat U my lippe sal salf ook nou, hier waar ek die woord gaan deel ook nou, Here, en ons bid ook vir elke ontvanklike hart, dat daar veelvoudige vrug sal wees. In Jesus naam bid ek dit. Broers, ja en sissies, in hierdie tyd is dit vir my altyd interessant hoe die lewe werk. Ek probeer altyd, en ek weet van julle ook, probeer resepties uitwerk hoe om die lewe te verstaan. Die sin van die lewe te kan verstaan. Probeer 'n mens om het makkeliker vir jou te maak, resepties uit te werk. Ek dink die hedendaagse mense praat van algoritmes. Ou probeer oplossing soek vir probleme. So ver as moontlik probeer ons eie weë bepaal en ons werk dingetjies uit en ons kyk of ons nie miskien die lewe vir ons makliker kan maak nie. So ek is 'n ou wat baie hou van aanhalings. Veral aanhalings wat deur wyse mense gesê is. Want aanhalings het la en la waarhede in dit. Aanhalings is in die lewe gaan oor mense wat basies aan die einde van hul lewens gekom het en hulle tot slotsomme gekom. En as ek boeke lees en daar is veral ook plekke waar die skrywer by punt sal uitkom en hy sê In my life I have come to the next conclusion. In my lewe het ek tot die volgende slotsom gekom. In daai opsig, as ek daai boek lees, is my ore oop. Ek wil graag hoor wat se resep het hierdie ou agtergekom werk vir hom. En dan het besluit ek het 'n keuse gemaak in my lewe om ophou te kritiseer, veral mense wat reeds vrug gedra het in hul lewe, godsmanne wat die pad gestap het. As hulle sê I've come to the next conclusion in my life, dan is my ore oop en dan luister ek, want ek het 'n keuse. As ek kan natuurlik dit aflag, ek kan dit wegwys en aangaan met my lewe en dan deur dieselfde huiswerk, dieselfde worsteling wat daai ou deur gegaan het, gaan ek nou deur. En dit sal pure malligheid wees. So wat ek doen is ek kyk en ek hoor wat sê die ou en ek bepyns daaroor. Soos pastoor Dawie sê, ek gaan en ek herkou dit. Ek gaan kyk hoeveel waarheid daarin is in die woord. Want julle sien, dit help nie ons luister na ander mense opinies nie. Opinies gaan maar baie keer oor feite. En 'n definisie van 'n feit is maar net eintlik 'n teenwoordige stand van sake. Dit is 'n teenwoordige stand van sake, want môre verander daai teenswoordigheid en die ou se opinie verander. So ek gaan kyk altyd na as iemand iets uiter rondom 'n aanhaling of 'n slotsom van sy lewe, dan wil ek regtig gaan kyk of dit, hoe na is dit aan die woord van God. En as dit synkroniseer, as dit saam met die woord in harmonie is, dan skryf ek daai ding neer en ek sal sommer 8 maande lank gaan kamp slaan op rondom sulke goed en kyk of ek dit self kan toepas in my eie lewe. En baie keer het dit my baie huiswerk en baie energie gespaar en baie pyn gespaar. En ek is baie dankbaar oor sulke mense in my lewens. Ek voel ook
die woord is so boek. En soos julle weet, het ek al met oor Salomo gepraat, omdat hy so wijse man is en was, en die rijkste man en die roemrijkste ou was in die Bijbel, en ek glo amper in ons tyd ook vandag, was hy een van die bekendste ouens gewees wat geleef het. Hy het skouers geskier met staatshoofde. Hy is een man wat 700 vrouwens gehad het, en ek denk dit aan 700 skoonmaas ook nog daarbij. Dit moet iets verskrikkelijk gewees het. En dan het hy nog 300 bijvrouwens ook gehad. Ek denk dit was miskien een van sy doodsteke in sy leven gewees, as gevolg van soveel stemme in sy, wat in sy kop gekom het. Maar daar het drie boeken geskryf in die Bijbel, en ek het so'n bykie studie gaan doen rondom die boeken, om te kyk wat sê die wijse Salomo, is daar een slotsom in sy leven. So hy was verantwoordelik vir drie boeken, Salomo. Hy die boek en volgens volgorde in die Bijbel nou geskryf Spreuke, en dan die boek een Prediker, en dan die boek Hooglied. Maar die eindelike volgorde van Salomo'se boeken is eindelijk Hooglied eerste. Hooglied is een boek dier een jong Salomo wat so een liefdevolle ou was, wat sy beminde boeken in slimhede aan sy beminde geskryf het. Hy was so oorweldig dier hierdie vrou in sy leven, of vrouwens, dat hy vergeet het eindelijk om die Here se naam te noem daar. Ek weet, Hooglied word vergelyk met die verhouding wat ek en jy partykeer het met die Here, maar dit gaan vir my meestal rondom, as ons het prakties dan kyk, Salomo, jong Salomo, een verliefde wat aan sy beminde skryf. Dan volg die boek Spreuke. Spreuke is weer een middeljarige Salomo, wat aan sy seun Rehabeam wyshede gee wat hy by sy pa David en sy ma Batseba geleer het. En dit gaan oor die wyshede van die lewe, oor dinge wat hy self ook achtergekom het, maar ook by sy pa gehoor het, en natuurlijk by die Here gehoor het. Diep wyshede wat ek en jy vandag nog kan gebruik. Daar is beloftes in wat as ons daai beginsels nakom, dat ons die seën sal beleef. En daai boeke het goed word. Ek weet, ek het die Bybel een keer geplaas by een school waar een goddelose ou die Bybel kon vat het, net omdat hy die boek Spreuke wou lees. Hy het nie geglo in God nie, maar hy het gevoel dat Spreuke definitief tot hom spreek, en hy het dit geleer in sy school. So Spreuke is definitief baie effectief nog vandag. Die volgende boek is die boek Prediker, wat eintlik dan gevolg het, meer ouer filosoof Salomo, wat geskryf het hier in die einde van sy leven, en waar hy tot slot somme gekom het. En dit is vir my baie interessante boek, en ek wil graag bykie oor die boek gesels, en dan gaan ons eindig waar hy geëindig het in Prediker 12. Wat interessant is van die boek Prediker is dat aan die begin van die boek Prediker maak Salomo 'n stelling wat my eintlik geskok het. Hy sê, dis alles verniet. It's all meaningless. Dit is alles verniet. Die lewe is 'n gejaag na wind. En dit is basies vir my 'n teenstrydigheid met dit wat hy geskryf het in Spreuke. Hy skryf dat alles te vergeefs is, tot die wysheid wat hy agtergekom het, hy gehad het. Tot die sukses wat hy gehad het, is vir hom te vergeefs. En dit het my so 'n bietjie te mekaar gemaak. Hoe kan die ou soveel wyshede kwytraak in Spreuke, en nou dit so half kontra-indikeer, soos die Engelse dit sou sê, kontradiet. En ek het die boek verder gaan lees, en agtergekom die rede hoekom Salomo in die begin so depressief, teenstrijdig was en negatief, is dat hy bietjie gefokus het op die dinge op aarde. En jy sien, ek en jy kan ook partykeer die merk mis, as ons begin fokus op die dinge op aarde. As ons begin naderhand so vastgepen raak met die hier en nou, met dit wat onder die son is, soos hy sê, dit wat nou gebeur op aarde, dit kan ek en jou se fokus van God afhaal, en ons kan regtig begin negatief raak. COVID het ons getref, en die alles affekteer dit, soos ek laas jaar ook gesê,
alle aspecten van ons leven word nou deur hierdie pandemie geaffekteer. En ons kan regtig begin focus verloor. En dis hier ergens in Prediker 4 wat hy weer so bietjie begin lig sien, en dan verloor hy het weer, en hierso by Prediker 10, 11 en 12, is asof Salomo weer begin lig sien. Julle moet verstaan, Salomo het aan die einde van sy leven die klits bietjie kwyt geraak. Hy het, die Heer het hom gewaarsku dat hy sy focus verloor, en dat hy deur al sy omwentelinge en sy klomp vrouens wat hy gehad het, vooral van Egypte en van ander lande, het hy afgode begin dien, en hy het begin hoogtes begin bou vir die afgode van sy bemindes en sy vrouens. En hy het die Here nie meer so lief gehad soos aan die begin nie. En die Here het hom basies gedisciplineer daaroor, en hy het vir hom aangespreek en gesê dat hy besig is om dit wat hy in die begin gehad het, die wysheid, die liefde, die hinkering na die Here, het hy verloor. En Salomo kom hier in die einde van sy lewe, en hy sê in 'n paar sinne die volgende, in Prediker 12 vers 11 tot en met 13 deel ek met julle, en dit is wat ons nou gaan lees. So Prediker 12 vers 11 tot 13 gaan ek vir julle lees. Die woorde van wyse mande is soos prikkels, soos spykers, sê Salomo. Diep ingeslaan is die versamelde spreke. Hulle is deur die enige herder gegee. Dan praat hy verder in vers 12. En buitendien, my seun, wees gewaarsku. Aan baie boeke maak kom geen einde nie. En baie studie is vermoeiing vir die vlees. Maar, nou sê hy in vers 13, die hoofsaak van alles wat gehoor is en dou. Dis is amper wat hy sê, ek het tot die konklusie gekom. En hierdie is die wysste man, en ek het besluit, dit moet my ore nou oopmaak. En wat sê hy? Hy sê, vrees God en hou sy geboeie, want dit geld vir alle mense. Vrees God en hou al sy geboeie, want dit geld vir alle mense. Ek gaan dit in Engels ook lees, die Amplified. All has been heard, the end of the matter is, fear God, revere and worship him, knowing that he is, and keep his commandments, for this is the whole of man, the full original purpose of his creation, the object of God's providence, the root of character, the foundation of all happiness, the adjustment to all inharmonious circumstances and conditions under the sun, and the whole duty of every man. Ek gaan dit stadig weer lees. Dit is baie belangrik hierdie. Dit is baie belangrik. All has been heard. The end of the matter is, fear God, revere and worship him. Revere beteken eerbied, eer hom, worship him, knowing that he is and keep his commandments, for this is the whole of man, the full original purpose of his creation, the object of God's providence, the root of character, the foundation of all happiness, the adjustment to all inharmonious circumstances and conditions under the sun, the whole duty for every man. So, as ek en jy alles vergeet het wat gesê is, sê Salomo, dat ek en jy die Here sal vrees, dat ons hom sal vrees en sy geboeie sal nakom. Dit is vir alle mense, dis wat hy sê. So ek wil so 'n bietjie gesels rondom hierdie tema, wat baie min gepreek word eintlik in kerke, die vrees van die Here. En ek dink dit is so belangrik dat ek en jy sal let daarop, dat ons dit sal mooi verstaan hoe werk die vrees van die Here. Ek gaan natuurlik ook nou net 'n vers lees waar Spreuke begin het. In ander woorde, Salomo begin Spreuke in sy middeljarige jare met Spreuke 1 vers 7 en hy sluit dit af in Prediker 12 met baie dieselfde. So kom ons lees wat hy gesê het in die begin van sy middeljarige lewe. The reverent and worshipful fear of the Lord is the beginning and the principle and choice part of knowledge, its starting point and its essence,
but fools despise skillful and godly wisdom, instruction and discipline. The reverent and worshipful fear. So hier beskryf hy eindelijk wat is die vrees van die Here. Dit is een eerbiedige, eervolle, aanbidding, volle vrees vir die Here. Met ander woorde, die Here wil graag hê dat ek en jy hom sal erken as God, as die majestueuse, eervolle God. En as ons dit doen, sal ons met eerbied na hom toe kom. Baie van ons dink natuurlik hierdie vrees van die Here is 'n Ou Testamentiese konsep. Maar ek gaan vir julle 'n paar verse lees, net 'n paar, daar is 'n hele klomp, maar net 'n paar lees wat die Nuwe Testament van die vrees van die Here sê. Kom ons lees daarvan wat Petrus daaroor praat. Hy praat twee keer daarvan. Hy praat in 1 Petrus 1 en 1 Petrus 2 praat hy van die vrees van die Here. Kom ons lees dit. 1 Petrus 2 vers 1 vers 17. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van 'n persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is nie. Julle is uit ydele losgekoop uit julle ydele lewenswandel nie, wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar julle is losgekoop deur die kosbare bloed van Jesus Christus. So hierso sê Petrus vir ek en jou die rede hoekom ek en jy die Here moet vrees. Want ek en jy is nie deur geld of deur goud losgekoop nie. Ek en jy is losgekoop deur die kosbare bloed van Jesus. Dit moet ons in 'n eerbiedvolle vrees vir die Here gee. Ons is nie net losgekoop deur enige vers of deur enige belofte nie. Ons is losgekoop deur die kosbare bloed van die Vader se seun, Here Jesus Christus. Ons is duur gekoop en dit moet ons in eerbied en in vrees vir die Here sit. Nog 'n voorbeeld is 1 Petrus 2 vers 15 tot 17. Want so is dit die wil van God, dat julle deur goed te doen die onkunde van die dwaase mense tot swaye sal bring. As vry mense en nie asof die vryheid het as 'n dekbantel vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. Julle moet almal eer, die broederskap lief hê, God vrees, die koning eer. Wat Petrus hierso sê, hy sê net voor dit praat hy van dat ek en jy as voorbeeld daar buitekant moet lewe vir die mense wat nog buitekant staan, vir die heidene. Ons moet so leef in die vrees van die Here dat ons weg dwaal van wysheid af van boosheid af. Ons moet 'n voorbeeld wees van ons godsvreesendheid vir die mense daar buitekant, sodat die heiden se onkunde tot swaye sal bring deur ons voorbeeld wat ons leef. Die manier hoe ek en jy leef, wys of ons die Here vrees of nie. Ek moet dit sê, ek gaan dit weer 'n keer sê. Die manier hoe ek en jy omgaan in die lewe, of ons die Satanse werke haat, of ons dit, ek het nie beter woord, tolerate, of ons dit leef en maak asof dit nie ernstig is nie. Die Here sê, as ek en jy die Satanse werke, die bose werke haat, dan wys ons dat ons godsvreesend is. So as ek en jy leef asof ons eindelijk maandag net lyk soos die ouens daar buitekant, soos die heidene, dan sê ons eindelijk, ons vrees die Here nie. Ons haat nie die boosheid nie. Spreuke 8:13 sê dit, hy sê, die vrees van die Here veroorsaak dat ek en jy die evil goed, die bose goeders haat, ons leef weg daarvan af. So, godvreesendheid is definitief in die Nuwe Testament. Handelinge 9:31 praat 'n wonderlike gedeelte waar die gemeentes deur die hele Judea en Galilea en Samaria het vrede gehad, sê die woord. Daai gemeentes in daai tyd, in Handelinge 9 se tyd, het vrede beleef. Hoekom? Terwyl hulle opgebou is en gewandel is in twee goeders, in die vrees van die Here en die vertroosting van die Heilige Gees. Hierdie mense het in vrede gelewe en hulle is opgebou en hulle het gewandel in die vrees van die Here
en ook in die vertroosting van die Heilige Geest. Mensen zullen zeggen, hier is teenstrijdig. Hoe kan je vrees hê in diezelfde vers als vrede? En dit is precies wat het is. Die gemeente het vrede beleven, omdat hulle God vreesend geleef het, omdat hulle eerbied vir die Here gehad het, omdat hulle afgewijk het van die bose en die dinge wat verkeerd is. So ek en jy het 'n verantwoordelikheid as kind van God in die Nuwe Testament om onszelf te distansieer van die bose werke van die vijand en die rebellie om te sê, ek rebelleer teen wat God wil hê. So, dit is 'n leefwyse hierdie. In die begin, soos ek altyd sê, is dit, een mens moet gedisciplineerd leef om die pad van heiligmaking te loop. Maar naderhand word dit 'n leefwyse, dat hoe meer ek en jy eerbiedig en God eer, hoe meer sal ons wegwyk van die bose werke. So ek wil graag 'n bietjie gesels rondom hoekom vrees. Hoekom is dit nodig om die Here te vrees? En ek het vier redes vir ons hierso. Die eerste een is, God is liefde en God is regter. God is love, but he's also judge. So as gevolg van sy liefde, het ek en jy 'n verhouding met hom. Het ons vergewend, het ons vergifnis. As gevolg van sy liefde het ons barmhartigheid. Maar omdat God ook die regter is, is hy heilig en hy haat sonde. So ek en jy moet weet dat God as gevolg daarvan het ons nodig om hom te eerbiedig en te weet dat God ook die mag het om die siel en die gees tot nietig te maak. So ek en jy het nodig om te weet dat hy oordeel, maar omdat ek en jy gered is, is ons aan die regte kant van ons sal nie geoordeel word as gevolg van die bloed van Jesus nie, maar dit beteken nie dat ek en jy kan doen net wat ons wil nie. Nog een rede hoekom ek en jy die Here moet vrees is, die Here skep ontzag. As gevolg van dit wat hy, sy magtige dade, die skepping, bring ek en jou in 'n o, in 'n ontzag vorm, die grote God, wat die Israeliete by die berg Sinai ontmoet het, waar daar weerlig en donderslaaf was, en die woord sê, hulle het eer en ontzag en die Here gevrees as gevolg van die groot donderslaa en die magtige dade wat hy gedoen het. Die volgende rede hoekom ek en jy die Here vrees is, want dit produseer geloof. Dit produseer vertroue. Die Israeliete is gered deur die Rooi See en toe hulle terugkyk en sien hoe die Egiptenaars verslaan is, toe het hulle gesê, "They feared the Lord and they put their trust in him." Want hulle het nou net 'n magtige verlossing gesien van die Here. Ek en jy beleef het ook, wanneer die Here ons kom aanraak en hy kom genees ons, daai oomblik wanneer die Here ons aanraak en genees, bring 'n ontzag, bring 'n eerbied vir hom, 'n worshipful, reverent fear of the Lord, om te weet, ons het hier met iets groots te doen. Iemand baie groter as 'n mens het ons kom aanraak. En dan gaan het oor die rede hoekom ons moet eer, gaan oor sy heiligheid, sy reinheid. Openbaring 15 vers 4 praat daarvan, "Wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig, u alleen is heilig. Al die nasies sal u kom aanbid." So dit bring vir ek en jou tot 'n eerbiedige vrees om te besef, God is heilig. Wat is die voordele van om die Here te vrees? Wel, die eerste een is, ek en jy sal gehoorsaam wees. Omdat ek en jy sal wegvlug van die boosheid, sal ons gehoorsaam wees. Die woord sê dit. Ons sal ons kinders vertel, volgens Deuteronomium 4 vers 10, sal ons, omdat ons die Here vrees, sal ons ons kinders leer die regte paaie, en hulle sal geseend wees. Dit is hoekom. As ek en jy, die woord sê dit, as ek en jy tot God nader, dan sal die vijand wegvlug. Die werke, die weet tot God nader en die vijandse wegvlug. So die selle, die werke binnen ons sal minder en minder boos raak. Ons sal ons kinders meer en meer vertel van dit wat die Here doen en die seën sal beleef word. Ons sal groei in heiligmaking. Dit sluit aan by gehoorsaamheid. Hoe meer en meer ek en jy die Here vrees, hoe meer en meer sal ons in heiligmaking
verbeter. Ek en jy sal heelhartig die Here aanbid. Ons aanbidding met 'n eervolle en worshipful fear of the Lord sal ek en jou se aanbidding in ons binnekamer by die kerk waar ons ook al beweeg, waar ons ook al praat oor die Here, sal ons aanhoudend die Here die eer gee. Nog 'n voordeel van om die Here te vrees is die Spreuke praat daarvan, Psalms praat daarvan. Klomp voordele en belonings wat ons het as ons die vrees van die Here het. Eerstens, ons sal welvaart, eer en 'n lang lewe hê volgens Spreuke 22 vers 4. Ons sal sekuriteit en beskerming hê volgens Spreuke 14 vers 26 en 27. Ons sal voorsiening hê vir ons daglikse behoeftes. Psalm 34 vers 9 en 111 vers 5. Ons sal 'n lang lewe hê weer eens volgens Spreuke 10 vers 27. En ek en jy sal die Here bly eer as gevolg hiervan. En natuurlik volgens Handelinge 9:31 het ons gelees, ek en jy sal vrede ervaar hier op aarde as ek en jy die Here vrees. Maar ek wil graag net afsluit nou en verduidelik wat beteken hierdie vrees. Dit is nie 'n vrees wat ons wegjaag van die Here af nie. Dit is 'n vrees wat ons eintlik nader trek aan die Here. Dit gaan oor ek en jou se verhouding met hom. Soos die talente wat uitgedeel is, die een wat dit begrawe het, het sy Heer gevrees en niks daaromtrent gedoen nie. Dis is nie die vrees wat die Here van praat nie. Die vrees wat die Here van praat is die vrees wat ek en jou nader om hom aan hom sal trek. Ek en jy sal besef wat is die waarde van God en wat die waarde wat hy het op ons is. Dit gaan oor 'n waarde wat hy gegee het, hy het ons dier gekoop en die waarde wat die Here vir ons het, behoort 'n vrees, 'n eervolle vrees vir ons in ons binne te stel, maar nie 'n vrees vir straf nie. Omdat ek en jy vrygekoop is, hoef ons nie te bekommer te wees oor die vrees van straf nie. Maar wat belangrik is, is dat ek en jou se dade het 'n effek op God se hart. En dis waaroor dit gaan. Dit gaan oor 'n verhouding, dit gaan oor 'n leefstyl. As ek en jy God vreesend lewe, dan gaan ons bewus wees van hoe God voel. Ons gaan heeltyd bewustelik lewe en wonder, is ons besig om God te blus? Is ons besig om God te bedroef? Is ons besig om God te beledig? Of sit ons 'n glimlag op sy gesig. Maak ons hom bly deur die feit dat ons na sy beginsels en sy maniere en sy weë lewe. Stel ons 'n hoë prys op die verhouding wat tussen ons en God is. Die waarde wat ons daarop sit, wys of ons vrees vir die Here het. En dit is baie belangrik dat ek en jy as 'n Nuwe Testamentiese gelowige dit sal weet. Dat ons sal weet dat daar 'n hoë prys gestel is op die verhouding tussen ons en die Here. Vice versa. Ek waardeer hoe hy voel en dink oor my. En hy waardeer hoe ek voel en dink oor hom. Dit is hoe 'n eervolle respek werk. Onthou, 'n mens vrees of die Here of jy vrees mens. En ons sien dit ook in Salomo se lewe en ook in Saul se lewe. Maar kom ons bly by Salomo. Salomo het naderhand, dis hoekom die prediker die eerste gedeelte hy so gesukkel het om te sê dat alles ter vergeefs is. Hy was baie negatief geweest. Hy het soveel mense gehad wat hy moes tevrede stel. En hy het sy fokus verloor en sy vrees vir die Here ook verloor. En dit was deel van sy ondergang geweest. So ek en jy het elke dag 'n keuse. Vrees ons wat mense sou sê? Is ons wild genoeg om op te staan vir die Here? Want ons die manier hoe ons lewe het ek gesê, wys of ons die Here vrees. Is ons bang om wat die mense gaan sê as ons standpunt inneem oor God se goed? Of gaan ons meer die liefdevolle pad, die dekmantel van liefde gebruik en sê ons is te lief vir die persoon om hom te waarsku. Ek dink ek en jy
wys eintlik nie liefde vir persoon as ons mense nie waarsku as hulle die verkeerde pad loop of verkeerde idees het voor God nie. Ek en jy het nodig om op te staan baie keer om te wys dat ons die Here meer vrees as mense deur ons standpunt in te neem. Ek wil graag afsluit met die vers wat ons nou gelees het, Spreuke 1 vers 7, en ek wil afsluit daarmee, The reverent and worshipful fear of the Lord is the beginning and the principle and the choice path of knowledge. Kom ons vat dit net rustig, hy sê, die vrees van die Here is die begin van kennis. Dit is die beginsel van kennis. En dit is die keuse gedeelte van kennis. Die vrees van die Here is die begin van kennis, dit is die beginsel van kennis, en dan is dit ook 'n keuse gedeelte van kennis. En dan sê hy, it's the starting point and the essence. Dit is die hele wese van kennis, is om die Here te vrees. Dit is die beginpunt. As ons nie daar begin in ons wedergeboorte met die Here, met in ons kennismaking met die Here nie, as ons dit nie vat in ons huwelik in nie, as ons dit nie vat in ons verhoudings in nie, dit is die begin, dit is die beginsel, en dit is 'n keuse van kennis om die Here te vrees. Kom ek bid saam. Vader, dankie vir u woord. Ja, Here, dit is nou een van daai woorde wat basiese geregtigheidswoord is, 'n woord wat die swaard is. Dit is nie net, dit is 'n belofte ook, dat as ons u vrees, gaan ons baie meer seën beleef. Maar Here, hierdie dinge is goed wat afgewater is in ons Christelike lewe. En Vader, my gebed is, begin by my, om te wys waar ek nog bang is vir mense, waar ek terugstaan en u nie vrees, en liewerste opstaan vir u in die dinge, die Here. Waar ek die bose weë kies, bo dit wat u wil hê ek moet kies, Here. Vader, ek my gebed is vir ons gemeente, dat ons meer in so 'n plek sal kom, dat ons rein instrumente vir u sal word, deur ons godsvreesende wandel met u, dat ons vrede sal beleef soos die kerk in Handelinge, dat ons sal wandel in die vrees van die Here, en opgebou word en vertroos word in die Heilige Gees, en so sal toeneem, nie net in getalle nie, maar ook in heiligmaking. So Vader, my gebed is dit vir elke lid wat luister, elke mens wat luister na hierdie boodskap, dat ons sal besef, die vrees van die Here is 'n ding, 'n goeie ding, dis om na die Here se hart toe te hardloop, en by hom te wees, en by hom te skuil, en te weet, dat die grootste wese my belang in sy hart het. En ek eer u daarvoor, Here, in die wonderlike naam van Jesus. Broer en suster, gaan in vrede, gaan in die Here se genade, gaan in die Here se voorsiening en beskerming en waardeer die verhouding wat hy met jou het. Vrede vir julle.